Goeiemiddag julle. Vandag praat ons oor die laaste sessie van Job. Ons spring so 'n paar hoofstukke na die einde toe, waar ons vandag gaan kyk na die antwoord wat God bring vir Job. Nou ons het gesien oor die laaste paar weke, dat Job worstel met God, hy soek na God, hy soek antwoorde vir dit wat met hom gebeur het. En ons kan tot 'n mate baie met hom assosieer. Ons het gesien sy vriende kom en sy vriende probeer hom troos, maar hulle is ook maar min troos. Nou vandag gaan ek lees waar God antwoord en ons lees uit Job 38, hier van vers 1 tot vers 11 en dan daarna wil ek so 'n stukkie uit Job 39 lees en dan ook Job 42 'n paar verse. Nou antwoord God vir Job, Job 38 vers 1, toe het die Here vir Job aangespreek uit 'n stormwind. Wie is dit wat besig is om my bedoelinge te dwarsboom met woorde wat getuig dat hy geen insig het nie? Hier sê God basies vir Job, jy het geen insig nie. Maak jou reg vir die stryd, ek sal vra, antwoord jy my. Waar was jy toe die fondamente van die aarde gelê is? Praat as jy antwoord het. Wie het die aarde afgemeet, weet jy dit? Wie het die maatlyn oor hom gespan? Waarop het sy voetstukke neergesit? Wie het hom aan mekaar gesit daardie oggend toe die sterre saam gesing het en al die hemelliggame gejubel het? Wie het die see opgedam toe hy begin uitborrel het? Ek het hom met wolke bedek en hom toegemaak met donkerte. Ek het van hom perke gestel, hom agter slot en grendel gesit. Ek het gesê, tot hier toe mag jy kom en nie verder nie. Hier is jou grens van jou magtige golwe. En dan, na God nou gepraat het, dan praat hy oor die skepping en wat hy alles geskep het, nooit geskep het, nooit die skepping in stand hou. Dan sê Job, hoofstuk 39 vers 36, Job het toe die Here geantwoord en gesê, ek is nie opgewasse teen u nie. Hoe sou ek u kon antwoord? Ek sal liewer stil bly. Ek het weer gepraat, maar ek kon nie 'n antwoord vind nie. Ek het weer probeer, maar nou sal ek stil bly. En dan in hoofstuk 42, dan na God nou weer gepraat het oor die skepping en die magtigheid van die skepping, kom Job nou in hoofstuk 42 vers 1, daarna het Job vir die Here gesê, nou weet ek dat u tot alles in staat is en dat u kan uitvoer wat u besluit. Wie is dit wat die bedoelinge van by dwarsboom sonder dat hy insig gehad het? Ek het oor dinge gepraat wat ek nie begryp het nie. U wonderdade was te groot bo my en ek verstaan dit nie. U het mos gesê, luister terwyl ek praat. Ek sal vra, antwoord jy my. Tot nou toe het ek gehoor wat mense van u sê, maar nou het ek u self gesien. En nou verag ek myself. Nou sit ek vol berou in sak en as. En dan draai God nou sy aandag na Job se vriende toe. Nadat hy met Job gepraat het, het die Here vir Elifas die Temaniet gesê, ek is kwaad vir jou en jou 2 vriende, want julle het nie die waarheid oor my gepraat nie. Nie die waarheid oor my gepraat, soos my dienaar Job nie. So, uiteindelik, die vriende het nie die waarheid gepraat nie, maar Job met al sy worsteling, hy het die waarheid gepraat. Nou, hierdie laaste 2 hoofstukke is amper heen en weer gesels tussen God en Job, waar God vertel van sy mag en vir alles wat hy doen en vra hy eintlik vir Job, kan jy enigstens enige van hierdie goed doen? En nou dat Job bietjie gekonfronteer is, nou probeer hy antwoord en hy sê eintlik, ek kan nie op 'n antwoord kom nie, ek het nie woorde nie, ek is kwaad vir u, ek het geworstel met u, maar nou dat u my antwoord, het ek niks om terug te sê nie. Ek wonder baie keer, as ons so van God antwoorde eis, of ons sou kon praat wanneer God ons antwoord. Maar wat sê God nou eintlik vir Job? Die antwoorde waarna Job soek, dit kry hy nie. Die redes vir dit wat met hom gebeur het, dit kry hy nie. Wanneer ons hierdie 2 of 3 hoofstukke lees waar God met Job kom praat, dan sien ons dat God eintlik vir Job kom sê, maar hy is baie, baie magtiger as wat Job besef. Hy is tot meer in staat, hy doen meer, hy is meer in hierdie skepping betrokke as wat Job eintlik kan besef. En die een ding wat vir ons duidelik word, is dat God met sy almag uitgedaag word deur 'n nietige mens, iemand wat nie die vermoë het om te praat nie. Job sê dit in sy eie woorde, hy sê, ek kan nie met u in 'n argument betrokke raak nie, ek kan nie met u praat nie, ek kan nie met u stry nie, ek kom ver kort. En hier aan die einde van die hoofstuk, of in die begin van hoofstuk 42, hier aan die einde van die boek, na Job heeltyd deur geworstel het met God,
kom op 'n plek en hy sê, ek het sonder insig gepraat. U wonderdade was te ver bo my. Ek het die onvermoë om te begryp die dinge van die Here. 'n Paar interessante dinge wat ek nie sien in die gesprek of die antwoord van God nie. Nêrens het hy vir Job gesê, maar jy het sonde, dis kom hierdie dinge met jou gebeur het nie. Nêrens het hy vir Job gekonfronteer oor sy leefstyl, dinge wat hy verkeerd gedoen het. Dit is nie in God se antwoord nie. Nêrens is daar gesê dat goddeloses sal gestraf word nie. Nêrens word daar 'n belofte gegee dat goeie mense nie hierdie dinge gaan oorkom nie. Ook nie is daar gesê dat Job weer sal ontvang wat hy verloor het nie. Maar daar is nie hierdie beloftes nie. Eintlik, die antwoord wat God gee, is eintlik 'n baie slegte pastorale antwoord. Ek weet nie of dit enigstens troos sou gee vir my en vir jou as ons in dieselfde situasie was as waarin Job is nie. So daar word geen antwoord gegee nie. So hoe hanteer Job dit? Ons gaan nou weer daarna kyk. Job se vriende het derentyd namens God gepraat. Het derentyd God probeer verdedig en dit wat met Job gebeur het probeer justify. Uiteindelik word hulle gesê, julle het nie die waarheid gepraat nie. Ek dink ons moet pas op om namens God te praat. Dis kom dit vir my ook, ek is versigtig met die boek Job, dat ek nie wil namens God praat of antwoorde wil gee of redes wil gee vir waarvoor hierdie dinge gebeur nie. Ek dink wat ons hieruit moet besef, is die almag en die absolute grootheid van God, dat ons eenvoudig nie die vermoë het nie, selfs al sou ons antwoorde kry, om hierdie antwoorde te kan begryp nie. Nou sê hy vir Job, Job se vriende, julle het nie die waarheid gepraat nie, maar Job het die waarheid gepraat. Job wat vir God uitgedaag het, wat God gevra het om met hom te kom praat, Job wat kwaad was, wat teleurgesteld was, wat hartseer was, uiteindelik is hy die een wat die waarheid gepraat het. En ek dink wat ons daarin moet sien, is dat God nie bang is vir Job se emosies nie. Dat hy nie ontsteld word met Job se woede nie. En dat hy nie sy rug op Job draai wanneer Job vra vir antwoorde, wanneer Job met God kom worstel, los hy hom nie net nie. In hierdie hartseer wat Job beleef, ontvang God hom net soos wat hy is. Met die uitdaging, met die woede. Ek dink God verstaan ons beter as wat ons onsself verstaan. Dit is amper asof God 'n oomblik vat en by Job kom stil staan. En ek dink miskien is dit die troos, dat God my verstaan waardeur ek gaan, wanneer ek alles verloor het, wanneer ek hartseer is, wanneer ek moedeloos is, dat God dit verstaan, en dat hy in daai tye steeds teenwoordig is, dat niks wat ek doen kan maak dat hy dan sy rug op my draai nie. Nou is daar 'n paar ander dinge wat ons ook moet sien. Ek dink Job het van die begin af baie gefokus op homself, arme ek. Dit het so sleg uitgedraai vir my, ek ly, ek. En in hierdie antwoord wat God vir Job kom gee, sien ons daar is amper 'n hele skepping wat daar is, wat aan die gang is, wat rondom ons gebeur. En as ons net na onsself kyk, as ons net op onsself fokus, dan mis ons dit. Ons mis waar God betrokke is. Ons mis die almag van God. En hier aan die einde van die boek, waar Job hierdie ding begin besef, dan het hy 'n nuwe insig van God. Deur al hierdie worsteling met God, deur al hierdie soeke, kom Job uiteindelik op 'n nuwe gevolgtrekking. En hy sê, tot nou toe het ek net van u gehoor. Ek het net gehoor wat mense oor u sê. Nou het ek u self gesien. Mag ons deur ons lyding, deur ons swaar kry, deur ons hartseer, ook by 'n nuwe ervaring en 'n nuwe besef van wie God is uitkom. Ek wil net 'n laaste ding sê. Job kry wel, aan die einde het hy dubbel dit wat hy gehad het voor die tyd. Ons moet versigtig wees dat ons nie aanvaar dat dit is 'n given nie. Dat God ons moet teruggee, dat God ons moet terugbetaal. Hy is ons niks verskuldig nie. Ons is absoluut afhanklik van sy goedheid en van sy genade. Ek dink eerder na Job hierdie nuwe ervaring van God het, waar hy God se teenwoordigheid in sy omstandighede beleef, is Job capable of able om 'n nuwe lewe te bou, 'n nuwe lewe in die teenwoordigheid van God, waar hy nog steeds heilig lewe voor God. Kom ons bid saam. Vader, ons verstaan nie hoekom daar soveel lyding en hartseer in hierdie wêreld moet wees nie. En so baie keer vra ons ook maar, waar is u? Waar was u toe dit gebeur het of dat gebeur het? En Job het dit ook ervaar, en hy het agtergekom, daar's geen antwoorde nie. Maar hy het troos gevind in u teenwoordigheid. Mag ons ook vrede maak met die wete dat daar nie antwoorde is nie,
Mag ons in ons worsteling met U uiteindelik by U uitkom. Mag ons soos Job sê, tot nou toe het ek net van God gehoor, maar nou het ek hom self gesien. Ook in my hartseer en in my verlies het ek God gesien. Amen.